Ek dan kook my water oor. Be right back. Trek ek het mis. Nee, ek kan nie. Horrible acting. Okay. Nee, die wijn is nie sleg nie, maar ek het letterlik nou daar staan my koffie nog. Hallo julle, welkom terug by my YouTube kanaal. Een van die video's wat julle die meeste ook voorgevra het, is my go-to resepte. Full disclaimer, ek is nie mal oor kos maak nie. Ek gee nie om wat te doen nie, maar ek is nie een van die mense wat soos, oh, ek wil kook vir ontspanning nie, want ek is, ek so Monica, friends reference, maar ek, alvan ek dink is die skorrel goed na die tyd. So ek hou van resepte wat vinnig, makkelijk en min skorrelgoed gebruik. So hierdie is my go-to resep. O, moet net by sê, ek is baie lief vir pasta. So dit is die inspirasie achter die resep en ek gaan vir julle wys hoe om dit te maak. Ek is baie lief vir pasta en ek is verskriklik lief vir tomatie en tomatie smoor en ek hou van branderige kos. So my ideale resep is lekker bak pasta met warmrige tomatiesaus met lekker olywe en knoffel. So, dit is wat ek vandag maak, soort van. Maar een gesonder optie in plaas van pasta, is hierdie groente pasta. So hierdie is butternut, en ek het hierdie by deli gekoop, en het sê hand roll the traditional way. Ek weet nie wat dit beteken nie. Maar die punt is, dit is gesonder as jy gewone pasta. Mens kry butternut, mens kry tomatie, mens kry zucchini. So ja, wat ek hou van hierdie boe, wat mens bijvoorbeeld by Woolworths kry, is hierdie is die droë pasta. En dit hou ook bietjie langer. Useless information. Kom ons begin. Ok, stap 1. Nou, ketel aansit vir die pasta, butternut pasta. Terwyl die water kook, kom ons praat oor Friends. Beste series ooit, letterlik. My favorite karakter is 2. Chandler en Phoebe. Want Chandler is so sarcasties en ek love it. En Phoebe is baie snaaks. Ek love how Rachel sê, Phoebe's always been a bit of a question mark, wat waar is. En dan ek dink, ek is, as ek een karakter moet wees, wat my persoonlikheid opsom, is het Monica. Ek sal kombuisblaaie afvee, my kaste pak, van night in is kaste regpak, my labelmaker gebruik. It's a lonely life, net Jack. Favorite Friends episode. Daar is so baie. Die ene wat Rachel die kat kry sonder hare en dan dra sy dit met oven mit en dan kom sy in en dan sê sy the cat is, dan sê Joey it is not a cat, dan kom Phoebe daar in en dan sê sy wow, sy oven mit threw me off. I mean, dit is die laaste ding wat jy verwag sy gaan sê. En ek moet sê, ek hou nie van Ross nie, weet nie, hoe voel julle? Ok, die water is klaar. Kijk hoe cute, rose gold, dankie Woolworths. Not sponsored. So ek het nou die butternut pasta het ek hier in met kookwater. Ek is nie seker hoe lank het vat om gaar te raak nie. Gewoonlik die tyd wat ek die saus klaar is die pasta ook reg. So dit is hoe ek ook. Dit is alles verskriklik relatief. Duidelik nie, dodelik nie, want hier staan ek nog. Ad Likrosai, as jylle van iets wil stuur. So nou gaan ons die tomatie smoor saus doen. Natuurlijk kan jy dit koop in die blikkies, daar is baie, ons maak klaar gemaakte pasta saus. Ek hou ervan om het van scratch af te maak, want is gesonder, want dan weet ek precies waar in gaan. So kom ek wys jylle wat ek doen. Ok, so ek het nou een pan daar wat bezig is om warm te word met een bykie olijfolie in. En dan gaan ek tomaties, hierdie klein Roma tomaties, gaan ek nou net so in die pan sit. Ek gaan dit nie snij nie, niks nie. Normaalweg sou ek miskien een bykie knoffel ook in die pan gesit het, maar ek denk nie, ek gaan dit vandag doen nie. Miskien gooi ek net so bykie
knoffelflakes in. Dan gooi ik die tomaties in. En dan ga ik terugkomen en ik ga mijn olijven ontpit. Want dit komt ook in die saus. Ek is skrikkelie vir olijwe. So, ouma weet, pitted olives is so duur. So, ek koop het met die pitte in en dan pit ek het self. En dis in die tyd wat jy die ookie drink. Hulle moet recycle. As jy nie groendrom het nie, sorteer het self en vat het na jou naaste municipale plek toe. So hierdie gaan nou in my groendrom. So die tomaties is al lekker sag gekook in die pan. Nou gaan ek dit in 'n beker gooi en dit met die stiekblender papper maak. Maar ek hou daarvan as ons so stikkies heel tomatie is, so ek gaan dit nie heel tomal moes nie, dan gaan ek die ontpitte olijwe bysit. So hierdie raak nogals morsig, die beste ding nou, vir alles jy wit aan het, is om voorskot aan te trek. So, ek kry van myne. Hallo Kenzie. Ok, so nou gaan ek my stiekblender gebruik om die tomaties bietjie te moes. Jy kan dit seker self doen met 'n vork. En dit aanraai nie, of Magi Mix of sweets, maar hierdie is die makkelijkste. En weer eens, my goal met hierdie recepte is so min skorrel goed as moontlik en op die ouwend gaan jy net hierdie deelkie op te was. So. Ok, so hierdie tomatie saus gooi jy nou terug in die pan, dan gaan ek jou olijwe by sit en enige seasoning wat jy dan wil doen, sout, peper, bietjie chili flakes, enig iets soos dit sal jy dan nou by sit. So. Julle, daar is my makkelijkste, vinnigste recept, dit het my letterlik, denk ek, 15 minuten gevat. Wat jy nou ook kan doen, is jy kan eindelijk enig iets bysit wat jy wil, wat ook baie lekker is, is vars basil, maar ek het in die gehad nie. Dit kan jy dan ook in die beker sit as jy dit blend. Dat weet my, as jy dit gemaakt het, of het lekker is, wat jy dit denk. Natuurlijk, soos ek vroeger gesê, jy kan enige pasta gebruik. Jy kan klaargemaakte saus gebruik of jy kan jou eie maak. Maar hierdie is my absolute comfort food en go-to recept. En dan sien ek julle volgende week.